Wanneer laas het jy 'n amandelboom gesien? Of daardie amandelneute geëet? Neute is eintlik nogal duur. Ons lees daar in Jeremia 1 van daardie amandelboom wat altyd daar is. God wat vir Jeremia vra, sien jy die amandelboom? Sien jy die amandeltak? En dan antwoord hy ja. En dan sê God vir hom, so is ek altyd by jou. Geliefdes, in hierdie gedeelte van Jeremia, dan word daardie simboliek tussen die amandelboom en God verduidelik en verklaar. God wat sê, net soos hierdie amandelboom altyd daar is, so is ek altyd daar. As jy op soek na God, dink dan aan daardie amandelboom, daardie amandeltak wat altyd daar is en God wat sê, ek is altyd daar. Daardie watchfulness van God. Oral daar waar jy dink, jy dalk kan wees waar God nie is nie, daar waar jy voel dat God nie daar is nie. Onthou dat God altyd daar is. Soms voel ons alleen, soms voel ons dat God nie meer by ons is nie. Daardie woorde, vir wanneer ons bang is om iets aan te pak, onthou dat God saam met jou is. God is daardie amandeltak wat altyd daar is. Mag hierdie simboliek iets wees wat ons hierdie week saam met ons kan dra. God is altyd saam met ons. God hou altyd ons dop. Daardie watchfulness, daardie omgee van God om elke oomblik saam met ons te wees. Mag jy nou ervaar dat die Here teenwoordig is. As jy daardie stywe druk van die Here af nodig het, weet dat die Here jou vashou. En verkondig dit ook vandag aan iemand wat dit nodig het. Ons vra dat die Here vir ons sal wys waar daar iemand is wat nodig het om te hoor. Die Here is by jou.